Wat sy goeiemôre geliefdes. Baie welkom vanoggend by die prediking, die erediens. Mag die Here vanoggend aan die woord kom. Voel sommer baie welkom elkeen van julle wat ook vanoggend inskakel op al die tegnologie. Ek het vanoggend so 'n YouTube livestream hier aan die gang en ons het 'n Facebook live en al die kameras daar agter, so baie welkom. Aan almal wat ingeskakel is ook met die tegnologie vanoggend. NG Oudtshoorn Park, as jy ons gaan soek op YouTube en ook op Facebook live NG Oudtshoorn Park. Dit is ons livestreams wat so aan die gang is, baie welkom. En dan vir ons almal vanoggend, ons sit lekker wyd uit mekaar uit, baie welkom. Ek hoop dat dit met julle elkeen goed gaan, wat vanoggend ook die erediens bywoon, ons lewendige erediens belewenis. Mag die Here nou ook aan die woord kom, mag ons sy stem baie duidelik hoor, en mag ons hier uitstap met 'n lied in die hart, vol hoop, en mag ons daai liefde gaan verkondig vir die wêreld daar buite, wat dit so nodig het, in sulke tye soos hierdie, moeilike tye, en mag ons mekaar nie vergeet nie. Ek wil so net na die afkondigingsblaadjie toe gaan, ons park nuus, en dan wil ek net 'n paar dinge daar uitlig. Soms so begin en sê dankie vir Gesina, die park nuus lyk pragtig. Gesina is op 'n Sondagoggend, is sy 0:30 voor die erediens en ook 0:30 na die erediens is sy in haar kantoor beskikbaar. Julle is baie welkom om haar te besoek. Daai kantdeur is oop as jy hier van die kerk af wil ingaan, of aan die agterkant daar by die parkeerarea kan jy ook ingaan, maar julle is welkom om haar te besoek. Dis net om dit makliker te maak, toeganklik, dat ons kerkkantoor ook oop is op 'n Sondag, so 0:30 voor die tyd en na die tyd. Julle sal sien die kantoorure het so 'n bietjie verander, dis die rede hoekom. Ons is net in die oggende oop van 8 tot 1 en dan is ons basies nie in die middag meer oop nie, en daarvoor het ons nou die inligtingstoonbank of kantoor wat oop is ook op 'n Sondag. So kuier graag by Gesina, sy is tot julle beskikking. Vriende, ja, die verjaarsdag wil ek net so vir elkeen sê baie geluk. Mag die Here vanoggend jou seën, mag jy 'n wonderlike week hê, so van 29 Augustus tot 5 September sien ek 'n klomp van ons lidmate wat verjaar. Mag dit 'n pragtige dag vir jou wees. Lidmaatskap ontvang van die jager wat Lena Brink. Baie welkom ook by ons gemeente, mag julle 'n wonderlike ervaring hê by ons omgee familie. Ons het laas Sondag ook so 'n hele klompie welkom geheet by ons in die gemeente. Voel sommer welkom. En dan ons weekprogram, vriende, ja, dit is daar uitgekerf, julle kan kyk. Ek weet sommer dat die Here elke dag met park op pad is, en dat ons ook opgewonde is oor al die geleenthede van die radio af in die Bybelskole en sommer oor ons waar ons betrokke is en saam is as gemeente. Ook in ons sieke en deernis, ons gebedsbediening, wat so getrou saam bid op Woensdaagaande. Dan die Carry en Reis het ons 'n drive-through van wat jy kan kom kuier by ons die 18de September. En dit is so van 5:00 tot 7:00 die aand. Het jy 'n geleentheid om 'n drive-through, klim in jou voertuig, dan ry jy so in by ons een hek en uit by die ander hek. Maar dan kry jy ook vir jou Carry en Reis, vir die wat wil afklim. Ons kan so 50 mense daar in die saal ook akkommodeer as jy 'n bietjie saam wil sit en kuier en eet. Maar jy is baie welkom om net deur die drive-through ook te ry. Dit is die 18de September, maak so 'n aantekening in jou dagboek dat jy daai aand lekker Carry en Reis gaan eet, so mamma kry 'n bietjie af, of is dit nou pappa wat afkry? Mag ons net lekker saam kuier ook daai dag. 'n Vriendelike versoekie agterop en dan die nuwe kantoorure. Ons wil maar so vra, maak net seker dat ons jou e-posadres het. Hierdie poppie wetgewing tye wil nou nie reëls oortree nie, maar asseblief stuur vir ons as ons nie dit het nie, ons stuur 'n e-pos
in die week uit met die parknuus en die preeklink vir die Sondag en maak seker dat jy op daai e-poslys is. Dit is net goed om altyd inligting te ontvang en ons as gemeente wil ook so kommunikeer via e-pos met jou. So maak seker jy kry 'n e-mail van NG Park af so in die week. Ons gaan jou definitief nie spam nie. Ons probeer ook ons groepe smaakvol hou om 1 of 2 keer 'n week te kommunikeer. So kom ons gesels ook met mekaar as familie hier by NG Park. So ook die WhatsApp groepe, wat weet 'n bietjie as jy kan bysit en byvoeg. Die poppiewetgewing maak dit moeilik, ons kan nie sommer net iemand byvoeg nie. So asseblief gee deur en as jy consent gee, soos hulle sê, dan voeg ons jou by al die dinge en jy is ingelig, jy weet wat in die park aangaan. So nie, gaan soek ons op Facebook, soek ons op YouTube en jy skakel steeds in en dit maak ons opgewonde om dit te weet. Vriende, kom ons draai so 'n bietjie na mekaar toe. Ons is heelwat vanoggend in die kerk. Ek het nou al ophou hoor. So kom ons groet mekaar vanoggend en ons hoor 'n bietjie hoe gaan dit hierdie gemeente is so groot. Kom ons sê hallo van mekaar. Daar is hy. Die Hakens sê elke Sondag net 5 dae as ek hulle vra. Hulle is so mooi geleer. Kom ons bly afhanklik. Kom ons bly bid in tye soos hierdie. Ons as kerk in Suid-Afrika en die wêreld het mekaar nodig. Die mense is honger daar buite, honger om die woord van die Here te hoor, honger om die evangelie te hoor, hoop, die opgestane Jesus. En dat ons die uitstap vandag ook, jy in jou lewe, jou gesin, jou alles, kom net hier in, net soos jy is, en kom breek oop voor die Here. Kom weet ook dat hy met jou gesels, net daar waar jy is. En dat die Here vanoggend 'n afspraak het, dat hy met jou 'n afspraak het in hierdie erediens. Sluit so oomblik af, haal lekker diep asem en weet God is teenwoordig. Kom pak vanoggend jou hele lewe by sy voetbank neer. Hierdie kruis is die mooiste kruis hier langs die kansel. En dit herinner my gedurig dat Jesus vir ons gesterf het. Dat hy sterf en opstaan. En daaraan hou ek vas met alles in my binneste. Voel sommer welkom by vanoggend se erediens. Kom ons raak 'n oomblik stil in stil gebed en dan gaan ek vir ons voortgaan en hierdie erediens oopmaak met die foto, die seëngroet. Kom ons raak 'n bietjie stil nou. Amen. Ek lees vir ons in die fotum vanoggend Psalm 25 en daar staan in vers 4 en in vers 12 die volgende geskryf. Psalm 25 vers 4: Maak my u wil bekend, Here, leer my u paaie. Maak my u wil bekend, Here, leer my u paaie. Dan sê vers 12: As iemand die Here dien, leer hy hom watter pad hy moet kies. Kom ons vra vir die Here ook in hierdie tye. Here, leer my die pad wat ek moet stap, wat ek met wysheid en insig optree, dat ek wat ek dink en sê en doen tot u eer sal wees. Here, leer my die pad wat ek moet stap. Here, u weet die beste.
Leer my dat ek u wil sal doen en ontzag vir u sal hê elke dag van my lewe. Maak my u wil bekend, Here. En dit gaan net gebeur as jy Bybel lees en bid. Dit gaan net gebeur as jy tyd maak vir God in 'n week en waar jy stilte tyd uitkerf in jou dag en sê nou bid ek. Ek kan nie 'n dag ingaan, en dis maar hoe dit vir my werk, ek kan nie 'n dag ingaan as ek nie tyd met die Here spandeer het nie. As ek nie Bybel gelees het nie, nie gebid het nie na verskillende tekste en video's en goedjies gekyk het nie, en dalk moet jy daai uur vroeër opstaan, dit is so. Dalk moet jy net daai kwaliteit tyd aan God spandeer, en dan gaan jy jou dag in. En ek kan jou waarborg, as jy daai doelbewuste besluit maak en sê, mag die Here ook vandag my beheers, sterf dan in jou ou mens. So dit laas Sondag so gesê en herhaal, dat die ou mens in jou sterf, dan leef jy vandag as 'n nuwe mens. Maar kies doelbewus om op die Here se pad te wees. Kies doelbewus dat die Here se pad vir jou die enigste pad gaan wees. Leer my, Here, wat is u wil? As iemand die Here dien, dan weet ek, gaan God vir jou sy pad wys. Genade en vrede vir ons van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die kragvolle werking van die Heilige Gees by wat hier teenwoordig is. Amen. En kom ons antwoord die Here. Dan sê ons, Here, ons wil u loof, want u is goed. Kom ons sing lied 212, daar gaan ons bly staan vir 'n gebedslied voordat ons by die preek kom stil staan, en mag die Here dan aan die woord kom. Lied 212, en ons doen dit staande al 3 verse dan die Marina. Kom ons staan. Loof die Heer, hy is goed, loof sy heilige naam, laat alles in die groot deel aan die Here loof. Ek wil die Here loof met my hele hart. Hy gee hoop wat roep, weer nuwe krag. Hy het my sonde vergeef, en hy maak my sy kind. Laat alles in die groot deel aan die Here loof. En ek wil die Here loof met my hele hart. Hy gee hoop wat roep, weer nuwe krag. Loof voor hemel die Heer, al die engele saam. Laat alles in die groot deel aan die Here loof. En ek wil die Here loof met my hele hart. Hy gee hoop wat roep, weer nuwe krag. Kom ons bly so staan en dan sing ons 'n gebedslied voordat ons by die preek kom stil staan vanoggend. Laat Heer u vrede deur my vloei. Lied 284, daai 3 verse. En ons hoor vanoggend ook wat die prediking sê. Hierdie lied gaan ons voorberei en aansluit by die preek vanoggend. Kom ons sing. Laat Heer u vrede deur my vloei. Waar hart is, laat ek daar u liefde bring. Laat ek in pyn en
laat ware vreugde altyd uit my straal. O Heer, help my om altyd so te leef, om ander hoër as myself te ag, ja, om lief te hê, ander bo myself, en ook eerder te gee as te verwag. Laat deur die vrede deur my vloei, leer my om ook soos U te kan vergeef. Maak my bereid om aan myself te sterf, dat ander U al meer in my kan sien. Amen. Ek kan maar sing, dankie. Geliefdes, ons gaan saam lees uit die woord van die Here vanoggend en dit kom uit Johannes uit, hoofstuk 8. Johannes hoofstuk 8. Ons lees vanaf vers 1 tot 11, Johannes 8. En volgens se tema is, hoe gaan dit daar by jou adres? Hoe gaan dit daar by jou adres? So, dit is 'n vraag wat ek vanoggend vir jou vra, daar by die huis, julle hier in die kerk. Hoe gaan dit by jou adres? Kom ons maak hier oor toe, dan vra ons dat die Here nou sal spreek en my hiervoor net as 'n stofmens sal gebruik en laat hy aan die woord sal kom en dat ons sal hoor vanoggend en hier uitstap met hoop. Here, ons roep U aan vanoggend, heilig, heilig, heilig is U, Here God. En aan U behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Ons prys U vanoggend, Here, ons gee ons lofprysing vir U, want U is goed, selfs al gaan dit sleg met my. Bly U God, en U bly die groote, heilige God. Maar Vader, dan kom bely ek my sonde vanoggend. Ek kom bely my sonde vanoggend voor U en ek breek oop. En dis wat elkeen van ons vanoggend doen en moet doen, ook daar by die huis, Here, om oop te breek en te weet, Here, U is die God wat vir ons liefhet. Om vanoggend te kom sit en alles uit te pak en te sê, Here, wees ons genadig, ons slaan op ons eie bors. En Here, dan wil ek in dieselfde asem my geloof kom bely. My geloof kom bely in die opgestane Jesus Christus. Die graf is leeg. Here, U sit aan die regterhand van God en U regeer. U het opgestaan uit die dood uit. En as ek my geloof bely, Here, dan kom sê ek dankie. Dankie dat ek kan weet dat U genadig is. Dat as ek verootmoedig vanoggend, dat U die genadige God is wat my sonde vergewe. Ek bid vanoggend, Here, nie net vir myself nie, maar ook vir Christene in ons kerk, in Suid-Afrika, in die wêreld. Ek bid vir Christene wat sal opstaan en sê, maar ek glo in Jesus. Dat die Christene sal toerus om te gaan leef en die evangelie te verkondig. Ek bid vir Christene om in hierdie tyd, in tye soos hierdie, hoop te gee vir mense wat hooploos is. En dan bid ek ook vanoggend vir nie-Christene. Ek bid, Here, dat U deur die Heilige Gees in mense se harte sal werk. Dat U omsendelinge gebruik, dat U ons vanoggend as kerk uitstuur. Ek en jy wat tempel van God is. Ek en jy wat Ekklesia is, wat kerk is, sal uitstuur om te gaan kerk wees. En ook by 'n wêreld uitkom wat honger is, wat dors is na die evangelie van God. Mag dit so wees, Here, dat ons vanoggend al ons versoeke by U kom neerlê. Ons gesinne, ons huwelike, ons gesondheid,
die mense wat COVID het, wat siek is, mense wat geliefdes aan die dood afstaan, ook hierdie week wat verby is, en ook hierdie week wat kom, Here, waar ons weer by begrafnisse kom stil staan. En om dan te kan weet, Here, dat U die God is wat in beheer is. U is die God wat elke traan op ons wang sien, en Heilige Gees, U is die Parakletos, U is die vertrooster, ook in ons lewens. En U kom ook in, en U hou ons styf vas teen U. U gee vir ons krag om tree vir tree die toekoms aan te pak. Ek kom bid vanoggend dat U woord, die Bybel, Here, aan die woord sal kom vanoggend. Nie Quintus nie, maar die Bybel. En dat die Bybel sal praat vanoggend, Here, en dat ons met hoop sal uitstap vanoggend, maar daadwerklik as die nuwe mens gaan leef. En dan, Vader, wil ek afsluit vanoggend in hierdie gebed en sê ek kan bid U. Ek kan bid U met alles in my binneste. Spreek nou, Here, U dienaars luister. Amen. Kom ons lees saam uit die woord van die Here, Johannes 8. En ons lees daar vanaf vers 1. En daar staan geskryf: hierna is hulle elkeen na sy huis toe, maar Jesus het na die Olyfberg toe gegaan. In die volgende môre vroeg was hy weer in die tempel en die hele volk het na hom toe gekom. Hy het gaan sit en hulle geleer. Die skrifgeleerdes en die fariseërs bring toe 'n vrou wat op oorspel betrap is en laat haar in die middel van die kring mense staan. En hulle het vir hom gesê: meneer, hierdie vrou is op heterdaad betrap waar sy oorspel gepleeg het. Moses het in die wet ons beveel om sulke vrouens te stenig, maar U, wat sê U? En dit het hulle gevra om hom uit te lok, sodat hulle iets kon kry waaroor hulle hom kon aankla. Maar Jesus het gebuk en hy het met sy vinger op die grond geskrywe. En toe hulle aanhou om hom te vra, het hy regop gekom en vir hulle gesê: laat die een van julle wat 'n skoon gewete het, eerste 'n klip op haar gooi. Die Grieks vertaling eintlik: laat die een wat sondeloos is, 'n eerste klip gooi. Ons is by vers 8. Daarna het hy weer gebuk en op die grond geskrywe, en toe hulle hoor wat hy sê, het hulle een vir een begin wegloop, die familiehoofde eerste. En Jesus is alleen agtergelaat saam met die vrou, daar in die middel van die kring mense. En toe het hy regop gekom en vir haar gevra: mevrou, waar is hulle? Het nie een van hulle die oordeel oor jou voltrek nie? Niemand nie, Here, sê sy. Toe sê Jesus: ek doen dit ook nie. Gaan maar en moet van nou af nie meer sonde doen nie. Gaan maar en moet van nou af nie meer sonde doen nie. Jesus sê vir haar: ek veroordeel jou ook nie, sê die Griekse vertaling. Mag ons die woord van die Here hoor en dit ook onderhou. Ek wil so vanoggend hierdie tema op die tafel sit: hoe gaan dit by jou adres? En ek wil vra dit vir jou vanoggend eerlik uit my hart uit. Hoe gaan dit daar by jou? Ons sien mekaar nie altyd in die COVID tye nie. En dit maak dit nogal moeilik, die 50 in die kerk, en ons het al die kameras, die oorde, en die Facebook, en die YouTube, en jy is optrent in 'n studio vanoggend, soos ons kerk hou, nee, om almal daar buite te laat deel in hierdie erediens. Maar hoe gaan dit by jou, ook al by die huis? Hoe gaan dit met jou? Hoe gaan dit werklik in jou lewe? En gaan dit goed of gaan dit sleg? Of waar is jy in jou verhouding met die Here? Ons mis mekaar 'n bietjie in hierdie tye. Ons sien mekaar ook nie altyd nie. Ons sien ook nie ons hele gemeente nie. En ons kuier nie meer saam soos ons altyd het nie. Hierdie kerk wat 'n klomp mense kan vat. Hierdie groot kerk. Hoe gaan dit met jou? Daar's so wonderlik op hierdie stadium ontploffing aan die gang, en dit is in die IT wêreld, die inligtingstegnologie, die multimedia
media wat ons beleef. En dit is wat dit so wonderlik maak vanoggend om al die tegnologie te hê en almal kan nou inskakel en kan die diens beleef. Daar's 'n ontploffing letterlik met tegnologie in die wêreld elke dag. En ek wil 'n eenvoudige ding met julle kom deel vanoggend en julle weet dit almal. Dit is baie ou nuus en is ou tegnologie, so dis nou glad nie nuut wat ek deel nie, maar jy weet dat WhatsApp 'n funksie het waar jy jou location vir iemand kan stuur, nee. So regs onder is al so 'n knippie, dan druk jy op hom, dan kan jy jou location stuur. En jy kan so ver gaan deur jou live location, jou lewendige adres te stuur op WhatsApp. Dan kan mense sien selfs waar jy beweeg. Ek dink Facebook het ook daai ding, nee, waar jy kan aanmeld en mense kan sien waar is jy nou. Jy share jou live location. So as jou foon se location aan is, dan weet ons relatief waar is jy, waar check jy in en waarmee is jy besig. Ek hou daarvan om hierdie ding te doen en ek het dit so in die week ook gedoen wat ek vir 'n ou moes stuur waar hy my moes kon sien het by my kantoor en ek kon toe my live location stuur en dit is baie maklik. En dan vat die foon se GPS die ou na sy GPS toe en hy kan sommer ry tot by my. En hy weet presies waar is ek. As ek vanoggend daai vraag vir jou kom vra, is jy nog op God se GPS ingestel? Is God nog die kompas in jou lewe? Psalm 25 het ek met rede vanoggend begin deur te vra, maar doen jy nog die Here se wil en is jy op God se pad? Want die Bybel is ons kompas en die Heilige Gees fluister in ons lewens in. Is God nog jou GPS wat vir jou in hierdie moeilike tye kom rigting gee? Ek wil so 'n bietjie verder gaan vanoggend as ek vra, hoe gaan dit met jou adres? Is dit die eerste plek waar ek vanoggend begin is by jou adres, by my en jou adres. Hoe gaan dit? Nou wil ek nou 'n bietjie meer radikaal maak en sê kom ons gaan vanoggend 'n lewendige stroming doen van jou lewe hier op hierdie groot bord. Is dit reg? Hierdie enorme bord hier agter my. En ons gaan realiteits-TV, onthou julle Big Brother. Ons gaan realiteits-TV vanoggend jou lewe hier op die skerm kom sit. En ons gaan kom sê hoe lyk dit in jou lewe elke dag. Hierdie kameras wat saam met jou in jou realiteitsprogram op pad is, kan selfs hoor wat jy dink ook. So hierdie kameras is wonderlik. Hulle kan jou stem hoor, hulle kan sien wat jy doen en hulle kan selfs hoor wat jy dink ook. Is jy okay daarmee? Kan ons maar jou lewe stroom vir die gemeente? Is jy nie okay daarmee nie? Julle is so bekommerd ewe skielik. Hoekom is ons? Want jy sien vriende, jy vat die Heilige Gees saam met jou elke dag. Dis realiteits-TV elke dag vir die Heilige Gees. Hy gaan saam met ons waar ons gaan. Hy weet presies wat ons dink, wat ons sê en wat ons doen en wat ons ook nie sê nie. Ons vat die Heilige Gees oral, ons vat hom fliek toe, ons vat ons saam na ons pelle toe, ons gaan braai, ons vat hom saam werk toe, daar waar jy so vloek. Jy vat die Heilige Gees maar oral saam. En ons bedroef die Gees van God so gereeld met wat ons doen, dinge wat ons sê, dink en doen wat teen God se wil is. Want as ons 'n realiteitskamera saam met jou stuur, elke dag van jou lewe, doen ons dinge wat vir God goed en aanneemlik en reg is. En dan merk jy miskien Paulus wat so in my oor fluister in hierdie realiteitsprogram wat sê, Quintus, maar almal is sondig. Almal het gesondig. Almal is sondig. En ons kan net staat maak op die genade van die Here Jesus. En ons kan net ons geloof bely vanoggend. Ons kan net kom oopbreek by ons adres, net daar waar ons is. Maar my liewe vriend, ek hoor in 1 Korintiërs 3 vers 16 die volgende geskryf: ek en jy is 'n tempel van God. Ek en jy is 'n tempel van God.
En ons het die Heilige Gees in ons, sê in Korintiërs 3 vers 16. Ek en jy is kerk, as ons by hierdie deure uitgaan vanoggend, as ons neus by die deur uitsit, by ons adres is ek en jy kerk, en ons het hierdie realiteitsprogram, kameras op ons die heeltyd, vir al ons Christene, het dit juis op ons, en mense hou ons dop, en mense wil kyk hoe ons reageer, en wat ons sê, en het ons nog hoop in hierdie tye, wat dit so moeilik gaan. Amper 16 maande tel ek gister wat COVID met ons besig is. Die kerk van 2020 lyk nie soos die kerk van 2021 nie. En hoe lyk dit in jou lewe? In die realiteitslewe van jou elke dag? Want ons het die Gees by ons. As jy bedrog pleeg, is hy daar. As jy lieg, is hy daar. As jy steel, is hy daar. Hy is maar daar. God is teenwoordig. Hy het ons nie gelos nie. Ons los hom, maar God los ons nie. Jy is die tempel van God en jy die Heilige Gees in jou binneste. Hoe gaan dit by jou adres vanoggend? Ek wil vir jou een ding kom sê, by jou adres staan die Heilige Gees nou met sulke oop arms. Kom na my toe. Jy wat moeg is, jy wat uitgeput is, kom na my toe. Ek kom gee vir jou rus. Ek wil by 'n tweede adres uitkom. En die realiteitskameras het opgedaag in Johannes 8 by 'n vrou wat op oorspel betrap is. Dis 'n kamera wat nogal op 'n snaakse plek opgeduik het. 'n Adres vol sonde. En hier vang hulle haar, en hierdie ouens wat die kameras vashou, het ook maar motiewe, hoor, moenie 'n fout maak nie. Maar hier daag hulle op, en hierdie adres is nie 'n lekker plek nie. Dis 'n sondige plek. 'n Plek wat vir God nie goed en aanneemlik en reg is nie. En daai sondige plek, as die kamera, die realiteitskamera so opdaag, dan vang hulle hierdie vrou op heterdaad. En dit is die plek waar die fariseërs en die skrifgeleerdes en die familiehoofde 'n situasie nou gaan uitbuit. So much vir vroue man, nee. Hulle daag op by hierdie adres en hulle gryp die vrou en hulle los die man. Hulle oortree hulle eie wette. Levitikus, ons gaan dit nou hoor, moes die man en die vrou gebring word om verhoor te word. Nee, hulle gryp net die vrou daar, want hulle wil 'n punt maak. Hulle misbruik haar in elk geval net om 'n statement te maak, net om Jesus in 'n lokval vas te verf in 'n hoek. En dan is daar die derde adres wat nou vir my sin maak en uitstaan. Die adres by die tempel. Julle moet dit nou hoor. By die adres by die tempel is Jesus besig om te sit en te leer. En hy leer die disippels en die mense en hy vertel vir hulle, en terwyl hy besig is by hierdie adres, bring hulle hierdie vrou van adres nommer 2 af, kom pluk hulle haar nou hier na hierdie adres toe nommer 3. En dan by adres nommer 3 by Jesus, daar in die binnekring, pluk hulle hierdie vrou en hulle sit haar op die grond neer, hierdie vrou. En ek kan dit in my geestesoog sien, hoe beteuterd en hoe afhanklik is sy en hoe skuldig en skaam en vernederd is sy, kan julle dit sien? By hierdie adres, daar waar die realiteitskameras nou so staan, hierdie ou met die kamera op sy skouer, ja jy ou sondaar, jy's hier, ons het jou nou vasgeverf. Hoe moes die arme vrou gevoel het? En dan, as die kamera so 'n bietjie draai, dan staan daar 'n paar ouens met stene in die hand. Hulle is gereed. Hulle wil gooi. Hulle wil klippe gooi na hierdie vrou toe. En hulle is die skrifgeleerdes van die dag, die kerk. Ja, die kerk. Skrifgeleerdes, die fariseërs en die familiehoofde, die ouens wat ons nou weet. Hulle ken die Bybel tog so goed. Hulle staan met die klippe in die hande. Nie die ou sondaars nie. Lyk my hulle, die kerkmense, wat gesê het, maar ons het geen sonde nie. Ons onderhou ons die wet en ons is besny, dan is ons okay. Dan gaan ons hemel toe, as ons net dit het, die uiterlike godsdiens.
en dan is ons okay. Wat se nuwe teologie bring hierdie Jesus? Wie is hy en wat is hy? Ons gaan hom vasverf in 'n hoek in, en hy gaan nie uitkom uit hierdie ene uit nie. En by hierdie adres gebeur daar genade en liefde en empatie en simpatie, en dis die adres van alle adresse, as jy in die teenwoordigheid van God inkom. As jy in Jesus se teenwoordigheid inkom, daai adres verander jou lewe vir altyd. En dan sak Jesus af op die grond, en hy skryf in die sand, en ons kan vir mekaar sê, dalk het hy die wet, het hy daar in die sand geskryf, om te symboliseer, die wind kom waai oor dit en waai dit weg. Die wet word weggewaai, maar ek en jy staan vas in Jesus. Want die liefde van Jesus aan 'n kruis staan vas. Dit is nie 'n wet nie. Dis liefde. Dis genade, onbeskryflik groot. Maar nou moet ons kom hoor, hoekom? Hoekom wil hulle dit doen? Wat is die motief met hierdie ouens by die kamera wat opdaag by adres 2, by die vrou op oorspel? Hulle wil Jesus in 'n lokval lei. En ons moet nou verstaan hoekom. As hulle hierdie vrou bring wat nou hierdie sonde gedoen het, wil hulle vir Jesus sê, maar jy is mos nou 'n rabbi, jy's 'n leermeester, sê gou vir ons, wat moet ons nou doen? Want die Joodse wet sê dat ons haar met klippe moet doodgooi. Ons moet haar stenig. En hulle haal eintlik Levitikus 20 vers 10 aan, en dis waarop hulle sin speel. En daar staan geskryf, Levitikus 20:10, staan daar geskryf, iemand wat egbreek pleeg met die vrou van 'n medeburger, moet doodgemaak word. Maar luister wat staan daar, dit geld vir die man en vir die vrou wat egbreek gepleeg het. Nie net vir die vrou nie, so hulle hou nie by hulle eie wette nie, maar hulle bring hierdie vrou. En dan weet hulle, as hulle Jesus in hierdie lokval kan lei, mag hy dalk 'n Romeinse wet oortree, en dan staan moeilikheid, want die Romeinse wet het weer gesê, maar 'n Jood kan nie die doodsvonnis voltrek nie. Dit moet die Romeine doen. So as Jesus dan nou 'n Joodse wet nakom, oortree hy die Romeinse wet. So hy's in 'n hoek vasgeverf, en hoe gaan hy hier uitkom, want gaan hy nou nie by die Joodse wet hou nie, dan gaan hy oor teen hierdie skrifgeleerdes en fariseërs en familiehoofde, en teen die wette wat hulle vir almal leer. So hier staan hulle met stene in die hand, julle moet dit nou in julle koppe sien, hierdie kameras moet nou kan draai en kan sien, stene, klippe, hier staan hulle, die vrou wat in die middel lê, vernederd, hier's Jesus besig om te skryf op die grond. Sien julle dit? Sien julle dit in die adres? Hoe lyk hierdie toneel wat die kamera nou vir ons wys, hierdie realiteitskamera? En dan staan Jesus op as hulle nou nag en aanhou met hom. Dan staan Jesus op en dan sê hy vir hulle, het een van julle wat hier staan nog nooit sonde gedoen nie? Is julle sondeloos? Is daar een van julle wat 'n skoon gewete het, familiehoofde en skrifgeleerdes en fariseërs, is daar een van julle wat nog nooit, ooit 'n fout gemaak het nie, of sonde gedoen het nie? En dan hoor 'n mens die stene val, tot in 2021. Die klippe val op die grond. En hierdie toneel wat die kameras op is, lyk ewe skielik anders. Hy kom van sonde na genade toe, na liefde toe. Mens sien amper 'n verslaandheid by hierdie familiehoofde wat eerste wegloop. Dis die ouens wat eerste die toneel verlaat. Is die familiehoofde. Geliefdes, en dan hoor ek iets wat by hierdie adres plaasvind. Jesus is daar saam met die vrou alleen in hierdie kring agtergelaat. En dan kom hy regop en dan kyk hy so vir haar en dan sê hy, is daar niemand wat jou geoordeel het nie? Dan sê sy, nee Here, daar's niemand nie. Dan sê hy, ek doen ook nie. Ek spreek jou vry. By hierdie adres, by die tempel waar Jesus hulle geleer het,
vind daar genade plaas, en hulle gee genade. En dis wat kerke vandag 'n rol moet speel. By kerk moet daar juis genade wees. By kerke moet mense kom, het moet 'n hospitaal wees vir beseerdes, vir mense wat gebroken is, vir mense wat siek is, vir mense wat nie meer kan nie, om te sê, maar ek het hulp nodig. Wat kry jy by kerk? En dan stap daai vrou van die kerk af, daar by die tempel, by daai adres weg, waar sy in Jesus se teenwoordigheid genade beleef het. Dan stap sy daar weg, en hy vergewe haar, hy spreek haar vry. Luister gou mooi, Jesus praat nie die sonde goed nie. Hy het nie vir haar gesê, mevrou, nee, dis reg, gaan weer terug nou na adres 2 toe nie. Kom ons gaan bietjie terug na daai vorige toneel toe nie, daar waar jy op heterdaad betrap is nie, gaan maar voort met dit nie. Nee, daar's nou 'n nuwe adres. Gaan doen nie meer sonde nie. Jy gaan na 'n nuwe toneel toe. Hierdie kamera skuif van 'n vernederde vrou na 'n vrou wat vrygespreek is. 'n Nuwe toneel, 'n nuwe lewensdrama wat gaan afspeel, 'n nuwe adres, nuwe mens, nuut gemaak. Vriende, as ek altyd op hierdie punt kom in Johannes 8, en ek het in my lewe al hoeveel keer oor Johannes 8 gepraat en gepreek al vir hoeveel jaar, 20 jaar, en om elke keer te kan verstaan dat God se genade genoeg is, vir almal, selfs die moordenaar aan die kruis. En dan weet ek, vir ons as mense is dit baie keer moeilik. Want ons hou van 'n vergewende God in Johannes 8, is dit nie? Ons hou van God wat ons vergewe, en as jy 'n sondaar is en jy pleit vir genade, as jy daai vrou is dalk, of watter sonde jy ook al gepleeg het, is dit so lekker om te weet ons het 'n vergewende God. Maar hoekom is dit so moeilik om ander mense te vergewe? Hoekom is dit so moeilik om mense daar buite te vergewe vir wat hulle aan jou gedoen het? Dis vir ons lekker om te weet God vergewe ons. Maar hoekom sukkel ons om ander te vergewe? Vriende, ek wil vir julle Matteus 6 lees, en daar staan in vers 14 die volgende geskryf: As julle ander mense hulle oortredings vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Dis nogal 'n groot sin daai. Maar nou sê vers 15, maar as julle ander mense nie vergewe nie, sal julle Vader julle ook nie julle oortredings vergewe nie. Ons sukkel om vers 15 te lees. Want ons hou van die vergewende God, maar ons verstaan nie ons moet dit ook gaan doen nie. Ons verstaan nie ons moet vryspreek nie. Ons sukkel om die Bybel in sy geheel baie keer te lees. Ons pluk so een vers uit en daai vers slaan ons iemand mee, maar lees net 'n bietjie om die vers. Wat staan daar? Ek en jy moet dalk Matteus 6 lees teen die agtergrond van Matteus 18. Onthou julle daar waar die man die koning soveel geld geskuld het. Die koning roep hom en die koning skryf sy geld af. Sy sonde, met ander woorde, word afgeskryf. En dan stap daai ou uit die paleis uit en hy sien iemand wat hom geld skuld. Hy gaan wurg hom en dan sien die koning se amptenare hoe wurg hy die ou wat hom 'n bietjie geld skuld. Met ander woorde, min sonde gedoen het. En dan hoor ons wat gebeur. Die koning laat roep die man en sê, maar jy het nou net genade ontvang. Wat gaan aan? Wat het ek gehoor? Wat gaan aan? En dan raak die koning briesend kwaad en hy gee hom oor om gemartel te word. So ergens hoor ons wat Bonhoeffer gesê het laasweek ook, deur te sê, ons kan nie die genade van die Here goedkoop maak nie. Ons moet vergewe, maar ons moet ook onthou, God is God. Die almagtige God en Hemelvader, en as hy kom vra, spreek vry, vergewe, dan doen ek dit. Want dis wat die nuwe mens in my doen. Dan vergewe ek, omdat ek vergewe is. Vergewe ek graag. Die verhaaltjie word vertel van die dorpie wat ook 'n man betrap het wat sonde gepleeg het, en hulle moet besluit,
gaan hy 'n boete kry, gaan hy tronkstraf kry of gaan hom ter dood veroordeel. En hierdie dorp het toe besluit hulle hou 'n vergadering, 'n dorpsvergadering in die saal en hierdie man sit toe daar op 'n stoel. En hulle laat kom toe die dorp se leermeester om hulle te kom raad gee oor watter een van die 3 vonnisse moet hulle nou toepas op hierdie man wat gesondig het. En die dorp se leermeester was buite die dorp op 'n plaas en hulle het hom gaan soek en hy kom toe daar aangestap en hy het so sak sand op sy rug en hy het 'n gat ingesteek as prins agter met 'n mes. En soos hy instap, soos ons rooi mat hier onderop is, draai hy so in die rond en die sand mors oral. Hulle sê, "Wow, jy's besig om sand te mors." Hy sê, wat praat julle nou van? "O, die sand hier agter, ek is besig om sand te mors. As ek nie eers geweet het dat my sonde agter my uitloop nie, dat ek blind was vir die sonde wat ek doen, hoe moet ek nou oor iemand anders oordeel?" sê hy toe vir hulle. En dadelik het hulle skaam geraak en besef, almal het gesondig. Want ons oordeel so maklik. Matteus 7 waar Jesus sê, haal eers die balk uit jou eie oog uit voor jy die splinter in iemand anders se oog sien. Ons oordeel so vinnig en maak vinnig afleidings. En dalk moet ons net gaan rustig wees en sit en sê, Vader, mag gee vir my wysheid. Psalm 25, hoor julle dit nou? Here, wys my die pad wat ek moet stap. Leer dit vir my. Here, leer my ook vandag weer doen dit wat U wil hê ek moet doen. Vriende, ons moet dit baie mooi duidelik hoor. Jesus gee nie die vroue vrypas om te gaan sonde doen nie, maar 'n vrypas om God se wil te gaan doen. Psalm 25. Leer my U wil elke dag. Ek wil afsluit en die laaste adres wat ek met julle wil deel is hierdie kruishout hier voor. Die kameras, die realiteitskameras moet nou so toe draai. En dit is 'n ware lewensverhaal wat afgespeel het. Die laaste finale adres, die kruis op Golgotha. Jesus Christus wat sterf vir my en vir jou. Weet jy dit? Besef jy dit? Hy spreek jou vry. Hy maak jou nuut. Sy bloed vloei en sy liggaam breek vir my en vir jou. Daai adres is die adres wat vir my uitstaan tot in 2021. 'n live location, 'n lewendige adres wat ons lewens onherroepelik verander het vir ewig. Hoe lyk dit by jou adres? Leef jy as 'n vrygekoopte? Ek vra vir jou vanoggend by die heel eerste adres was, hoe gaan dit by jou? Tweede adres het ons 'n vrou gehoor op oorspel. Die derde adres het ons gehoor Jesus het genade by die tempel. En die vierde adres hoor ons vanoggend is die kruis. Die kruis wat uitstaan tot in 2021 vir my en vir jou. Ek wil vir jou vra vanoggend in hierdie prediking, kies elke dag om doelbewus in 'n verbondenheid met Jesus Christus te leef. Romeine hoofstuk 8 vers 12 wat sê, my broers en susters, omdat die Heilige Gees in ons bly, mag ons nie langer in die sonde rondlê nie. Hoor julle 1 Korintiërs 3:16 ook. Jy is 'n tempel van die Here, jy het die Heilige Gees in jou. Romeine 5 vers 5 sê dit ook. Ons het die Heilige Gees in ons harte, hy het sy liefde in ons harte uitgestort. Kom ons gaan leef dit ook uit. En as jy vanoggend dalk hier sit en sê, Dominee, ek is hooploos. My adres is nie op 'n lekker plek nie. My lewendige adres lyk nog slegter. Dan wil ek vir jou een vers kom gee en ek gee dit in 'n konteks. Matteus 19 vers 26. En Jesus het reguit na hulle gekyk en gesê, vir mense is dit onmoontlik, maar vir God is alles moontlik. Maar vir God is alles moontlik. Die kruis en die opstandingskrag van die kruis, daai finale adres,
maak alles moontlik. Daarom wil ek nie 'n week aanpak sonder Jesus nie. Ek wil nie 'n dag begin sonder Jesus nie, voordat ek nie gelees het en gebid het nie, en gevra het, Here, beheer my nie. Here, kom neem beheer van my lewe nie. Ek wil dit vanoggend vir jou kom toebid, en seën kom toebid, en mag jy werklik hier wegstap en jou adres gaan evalueer, en vra vir jouself, wat my en my huis aanbetref, dien ons die Here? Dien ons hom regtig elke dag? En wat as die realiteitskameras opdaag? Hoe gaan dit by jou adres? Jesus, die Heilige Gees, is saam met jou, elke dag. Ek is by julle al die dae, tot die volëinding van die wêreld. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons nou net kan weet, die finale adres was Golgotha. En as ons begin het vanoggend by ons adres, Here, is dit die koneksie wat ons moet maak. Dis die koneksie wat in ons koppe moet aangaan vanoggend om te hoor genade, vergifnis, liefde, deernis vir jou wat stikkend is, vir jou wat gebroken is. Maak nie saak van waar jy kom nie, wat jy gedoen het, hoe jou familie lyk, jou geskiedenis lyk nie. Jy is vrygekoop deur die bloed van Jesus. En om dan vanoggend hier weg te stap met genade na 'n nuwe adres toe, soos daai vrou in Johannes 8. Daai adres, haar lewenskameras wat op haar skyn lyk anders. Maar Vader, kom lei ons. Leer ons u wil, sê Psalm 25, reeds in die begin van hierdie diens. Dat ons nou hier wegstap en die wete, Here, u gaan vir ons die pad wys, wysheid en insig gee, en ons vat u aan die hand en stap die toekoms in. Nie meer ek nie. Die ou mens in my is dood, en ek is 'n nuwe mens, nuut gemaak deur die bloed van Jesus Christus. Ek kom bid dit vir elkeen toe, en mag ons vanoggend met hoop ook gaan vergewe, omdat ons vergifnis ontvang het. Ek bid dit vir almal wat kyk en luister en vanoggend hier in die kerk sit, in Jesus naam. Amen. Kom ons sing dit ook vanoggend. Ons woorde kom nou in aksie. Ons lippe gaan dit sê. God is liefde. Juig ons harte en beding wat liefde doen. Kom ons sing vers 1 tot 4 van God is liefde. Staan dit dankie. Mag jy weet die Heilige Gees is in jou, jy is 'n tempel van God. Amen. Amen. Geseënde dag vir julle.